Zijn naam is Buta Salis. Kijk hier, sabi. Ja, Kasalis? Hier af van die straat. Lekker, lekker. Koes, man. Ik smaak. Ik wil graag eens zien met mijn schelmpie wees. Kasalis? Zijn zoekmoeilijkheid, man? Kijk hier, ik wil een bowl, man. Maar je weet ik kan niet een bowlen. Hé, Buta Salis. Tijd kan ze nog kunnen sa bowlen, Buta Salis. Maar nou, aan die tijd, hoeft ze niet meer nie. Hulle sit sommer sjaalf hy seks expression op hulle gesigte. Jou bene moet lam raak. Is het, Jappie? Kijk hier. Wees my gewoon like hy sexy expressions op hulle gezichten. Ja, Buta Salis. Gewoonlik, al lyk hulle so oor hulle boonste lip. Ek by die onderste lip so sexy vas. Hy het hulle so 'n vet kyk in die oë. Jou bene moet lam raak. Is het? Ja, Buta Salis. So dit sal werk as ek my move try. Ja, Buta Salis, dan gaan haar bene dan lam raak. Okay. Hello, beautiful. Hi, Buta Salis. Buta Salis, krijg je nou klontjes of wat?